Daarie. Goedemorgen allemaal. Baie welkom hier vanoggend bij ons eredienst. En die weer raak al hoe lekkerder. Mense het nou nie so baie komberse meer nodig en jaste en dinge nie. En ons is dankbaar dat ons ook so lekker kan verder ingaan. Die lente is om die draai en ons is sonder maskers en ach, het voel net lekkerder soos wat ons kan aangaan. So baie welkom en ook welkom van allemaal wat inskakel oor YouTube. Ons is dankbaar, ons weer daar is 'n klompie mense wat kyk van die huis af, maar het wil ook maar net herinner, ons het nou, al die beperkings is weg, so, as jy eerder eredienst toe kan kom, is het beter so, ons het mekaar nodig, mense het jou nodig, jy het ander mense nodig, en ons wat die is ook, om mekaar te ondersteun, so kom ons bou ook al die bande op hierdie manier. Dan is die verjaarsdag in die nuusbrief gewees, en ons het een speciale verjaarsdag hierdie week, Pieter van der Merwe verjaar hierdie week, Piet, baie geluk. Mag het vir jou mooie dag wees, baie seën en baie vreugde vir jou hoor. En dan, daar is 'n lekker jeugprojek hierdie kwartaal wat afskop, die mosterdsaadjie projek, jylle sal sien achter in die saal is daar 'n boks, en dit is vir toiletware en hygiëniese produkte wat ons by mekaar maak, die kinders gaan bykie bring, en ons vraag, jylle kan ook help om dit dan uit te deel in die gemeenskap waar dit nodig is, die mosterdsaadjie projek, wat ons by die jeug aanpak. Dit is een baie mooi boks. Achter in die saal, waar so'n pilaar, die middelste pilaar, waar daar klomp hande op is, onder hom, daar staan die mooi boks reggemaak, en jy kan dan nou net die goeikies wat jy skenk daar gaan insit. Dan, paar groot goeikies wat lekker vir ons voorlee, die bultong aand is om die draai, dit is nou komende vrijdag aand, ek is reg, komende vrijdag aand, daar is nog net 29 kaartjies oor. Daar is nog net 29 kaartjies oor. Eet soveel as wat jy wil, Bultong. Die besonderhede is in die nuusbrief, ek dink is R100 per volwassene, 50 per student of kind, en 20 per 3 tot 7 of tot 3 jarig klein. So, kry jou kaartjies vandag, jy kan in die saal na kerk, kan jy kry by die inligtingstafel, daar achter in die hoek van die saal, en dan kan jy nog betyds wees om saam met ons lekker te kom kuier. Daar gaan nie kaartjies die aand by die deure wees nie, want ons tel plekke uit, ons dek vir elke persoon een plek, en so, jy moet asseblief dit vandag afhandel, of deur die week by die kerkkantoor, as daar dan nog gaan wees. Daar gaan koffie en thee wees, en koeldrank en water, en as jy dan nog ietsie moet saambring, is jy welkom, maar ons herinner maar net, dat ons dit in matigheid doen, en die aand so lekker kan geniet. Die winterkuiermark, dis dan die saterdag, ons sien baie uit daarna, daar is al 17 stalletjies wat kom uitstal, jy kan lekker kom soek vir een dingetjie, een handgemaakte ietsie wat speciaal kan wees vir jou, en as jy nog een stalletjie wil inskryf, of familie of vriend het wat jy dink een stalletjie wil inskryf, kan jy tot woensdag nog laat weet, die besonderhede is in die nuusbrief, daar is ook natuurlijk bultong wat ons gaan verkoop, wat ons dan ook nog extra het, en dan vleis, lekker vars vleis, jylle weet die prijse van die goede, die is daar verskrikkelijk opgeskiet, en jy sal nog bekostigbaar hier by ons vleisie kan koop, en dan gaan daar ook een theetuin met koek en pudding, en lekker keiergeleentheid, so dit is een lekker lei saterdag, kom kyk die stalletjies, eet die ietsie, sit een bykie, drink koffie, en kom ontspan op hierdie manier saam met jou gesin. Daar is ook een poikiekoskompetitie, ons het groot prijse daar, brandstof geskenkbewijse, eerste prijs is R1500, en dan is die tweede prijs is R1000, en die derde prijs is R500, so jy gaan miskien so 10 kilometer kan koop, raai petrol, hang wat jy raai, maar dit gaan al klaar een gaaikie of drie toestop, so dis die poikiekoskompetitie, ook dier die loop van die saterdagochtend, daar is vorms achter in die saal by die inlichtingstafel beskikbaar. En dan die laaste afkondigingkie, ons het later die maand kom kuier die Noordwes Universiteitse koor by ons, die Pikkoor, sondag die 20ste Augustus, en dan, het is hier deel van ons eredienst, ons is baie blij daarover, maar ons het ook gasouers nodig, om hulle die vorige aand, die saterdag aand, een slaapplekje te gee. Die besonderhede is in die nuusbrief, jy hoef net hulle die aand op te tel, hulle het een konsert by Wes, na die tyd die aand op te tel, bly plekkie te gee, en dan sondagoggend ontbykie, en dan saam te kom hierna toe, vir ons lekker eredienst saam met hulle. Goed, ek
denk dis al die afkondigings. Ons thema vanoggend is die goeie kant van probleme. Nou, dis altyd nie so makkelijk om in te sien nie, waar is die goeie kant van 'n probleem, maar die Here leer ons, daar is goeie kant aan probleme. En ons gaan vanoggend saam dit verken. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat getrou bly tot in ewigheid. Genade, vrede en liefde vir julle, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werk van sy gees. Amen. En ons sit net so en dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons is dankbaar dat ons saam mag wees. Dis 'n wonder dat mense soos ons met u kan praat in u heiligheid, in die volmaaktheid, in die majesteit, die foutloosheid. Here, u is God en nie 'n mens nie. U doen nie iets verkeerd nie, u maak nie foute nie. U regeer, alles behoort aan u, u is die eienaar van alles hier op aarde, ook van ons elkeen se lewe. En as ons vandag hier by mekaar is, dan wil ons dit onthou, ons wil dit vier, ons wil daaroor bly wees, en ons wil ook u wysheid en u insig hê, Here, want dit is volmaak, en ons nie. En daarom draai ons na u toe, in geloof. Mag alles wat ons vanoggend dink en doen en sê, u verheerlik. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Ons gaan die Here prys met Psalm 103, soos dit op die bord is, en daarna bly ons staan om ons geloof saam hardop te bely. Ons bely saam hard op ons geloof met hierdie woorde. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Sit gerus.
Ons luister volgende naar die wet van die Here uit twee gedeeltes. Die eerste is Markus en dan Exodus. Nikkie, kan jy gou omdraai? Ek dink die volgorde is anders op die skyfies, dat ons begin by Markus en dan gaan ons oor na Exodus toe. Nou in Markus kry ons 'n samenvatting van die wet, dat ons leer daaruit, hoe is die wet, wat is die kern van die wet, en dan gaan ons daarna saam luister hoe dit prakties uitgewerk word in Exodus 20. So in Markus lees ons saam van vers 9, waar is ons? Nee, dit is nie die regte versie daar nie, wat op die bord is nie. Ok, goed, ek lees hier so uit die Bybel en dan gaan ons terug na Exodus toe. Jesus antwoord om, die eerste is, luister Israel, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. So as die twee gebooie, die twee hoofbelangrike dinge, wat die Heere vir ons gee, jy moet die Heere jou God lief hê, en dan jou naaste soos jouself. Nou, hoe lyk dit? Hoe lyk dit om God lief te hê? Hoe het mens God lief? Hoe het mens jou naaste lief? En dit sien ons in Exodus, as ons soontoe gaan, Exodus 20 vanaf vers 1. Waar is hy daar uit ons om? Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere, jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Hy maak ons vry, hy gee ons genade, en as jy dan nou vir hom lief is, en jy wil antwoord op dit, hoe antwoord jy? Wel, jy mag naast my geen ander God hê nie. Daar is net een God, en jy mag nie ander God hê as daai God nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere, jou God, eis onverdeelde trou aan my. Jy moet net na my toe kom met jou hele lewe, as jy dan nou vir my lief is. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere, jou God, nie misbruik nie. Want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Heere dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Op hierdie manier het ons God in mekaar lief. Ons antwoord, as ons saam sing, die Heere het nou met ons gepraat, nou het ons gehoor, wat is het om hom lief te hê, gehoor om ander mense lief te hê, en ons weet ons skiet te kort, en nou praat ons deur te sing, lied 151, soos wat het op die bord is, ook een gebed eintlik, en daarna bid ek vir ons saam. Kom ons sing het terwyl ons so bly sit. Oh.
Ons Vader, ons staan klein voor U. Ja, die wereld wil groot en braaf en sterk en slim en die beste wees. Maar ons Christene, ons weet, ons is skepsels, ons is deur U gemaak, ons is U werksmanskap, ons is U kinders, ons is U dienaars, ons is U slawe. Omdat U goed is en U is die enigste een wat groot is en sterk is en regeer, wat alles gemaak het, na wie toe ons draai as ons God. Ja Here, nie net vir genade nie, nie net vir liefde nie, maar ook om U te bewonder en ook om U te prys en U te eer. Soos kinders wat die goedheid van hulle pa en ma raak sien en bly is vir die liefde en die sorg wat hulle kry. Here, so draai ons na U toe. As ons Vader. Here, ons is soos kinders ook baie keer eie wys, opstandig, ongehoorsaam. En ons bely dit vanoggend. Ons bely, ons erken, ons wil op U naam noem, die dinge wat nie liefdevol is teenoor U nie, en nie liefdevol is teenoor die mense rondom ons nie. Waar ons U nie vertrou nie, waar ons U hart seer maak, as ons nie vir U luister nie. Ook waar ons oor mense rondom ons nie die waarheid praat nie, of hulle harte seer maak deur lelik te wees, slegte goeders te sê, goeders te vat. Ag Here, ons maak mekaar so seer. En as ons dit erken, dan saam met dit sê ons, lei ons anders, leer ons anders, help ons, bou ons op. Met verwondering oor U en vertroue in U, sodat ons met vreugde sal luister vir U. Here, dis goed vir U, dis goed vir ons, dis goed vir Rustenburg, as U lig kan skyn. Eerder as wat ons in die donker lewe. En help ons daarom, vanoggend, doen dit, bring dit deur U woord, die lig van U woord, die lig van U gees, in ons harte, as ons saam na U luister. Praat met ons elkeen vanoggend. Ook as ons saam dink oor die probleme van ons lewe. Here, help ons, gee ons insig en wysheid deur U gees. Want by U alleen is daar woorde wat lewe gee. Amen. Probleme. Wat is daar te sê oor probleme? Probleme is maar probleme. Hoe kan mens nou goed voel oor probleme? Almal het probleme in die lewe. Dalk het jy probleme met jou werk of probleme met familie, probleme met skoolwerk. Dit is partykeer moeilik. Probleme met maatjies. Dit is nie altyd lekker nie. Daar is probleme. Probleme met jou gesondheid. Probleme met geld. Nou oor die algemeen kyk meeste mense nie met opgewondenheid na ons probleme nie. Dis moeilike goed, dis slegte goed, ons wil dit nie hê nie, ons probeer dit vermy. Die lewe loop reg, sal ons sê, as daar nie probleme is nie. As iemand vir jou vra, hoe gaan dit? Dan dink jy gou-gou, het ek probleme of het ek nie probleme nie? As ek nie probleme het nie, dan gaan dit goed. Dan gaan die lewe gaaf as daar nie bekommernisse is nie. Ons het baie probleme. Stik in 'n kar. Kollega wat lelik maak. 'N Sukkelende besigheid. Is 'n probleem. Sukkelende huwelik is 'n probleem. 'N Sukkelende kerk. Is 'n probleem. Daar's baie probleme. Nou die Bybel noem hierdie dinge wel iets anders. As die Bybel met Christene praat oor probleme, dan kry ons spesifieke woorde, verskillende woorde op verskillende plekke word gebruik. Eintlik glad nie die woord probleme nie, die Bybel gebruik die woord meestal beproewing. En hierdie woorde word gebruik om ons te help om hierdie probleme eerder te sien vir die geestelike rol wat dit bedoel is om te speel en wat dit kan speel, wat dit moet speel in ons verhouding met God op aarde. So, ek en jy sien 'n probleem. Die Here in die Bybel sê vir ons, sien eerder 'n beproewing. Sien eerder iets wat 'n rol behoort te speel in jou verhouding met my. En dit is nogal triekie, nê?
Ons sien die probleem en ons is bang en ons is skrikkerig oor hoe gaan hierdie vergadering gaan of hoe gaan daai gesprek gaan of wat gaan ek hier dalk verloor of wat gaan iemand van my sê? En is nie so maklik om verby die probleem te kyk en die beproeving raak te sien. Nou, ons gaan hierdie kwartaal prakties raak oor ons verhouding met die Here en ons gaan vooral werk uit die boek Jakobus uit. Dit is 'n baie praktiese boek wat praktiese dinge vir ons wil deel oor 'n geloof wat saak maak in jou lewe. 'n Geloof wat 'n effek het op jou lewe, wat prakties werk. Nou, in hoofstuk 1 van Jakobus word begin by 'n Christen en sy probleme. En hoe dink ons oor probleme? En wat is die effek daarvan as ons dit met 'n geloofsperspektief benader? Kom ons lees dit saam, Jakobus 1 vanaf vers 1 tot by vers 8. Ons hoor hoe praat die Bybel oor probleme. Van Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus, aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is. Groete. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want, soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet end uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. Maar, 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Uit hierdie gedeelte is daar 3 hoofgoede waarop ons gaan fokus vanoggend. Die rol van probleme in jou lewe. Hoe moet jy dink oor probleme? Wysheid om in te sien wat aangaan in hierdie probleem. Daaroor praat dit. En dan laastens uiteindelik 'n enkel gefokusde afhanklikheid, baie groot woord. Enkel gefokusde afhanklikheid. Dis die stukkies wat ons kry in hierdie gedeelte. So as jy probleme het en jy wil saam met God op pad stap in jou probleme, dan is dit hier waar ons leiding kry daaroor. Nou die eerste ene. Vers 2 sê ons moet baie bly wees oor allerlei beproewings wat oor ons kom. Meeste van ons is nie baie bly nie, meeste van ons is baie bekommerd en baie hartseer, selfs baie kwaad. Ongelukkig. En so ons val al klaar 'n bietjie hierso vas. Ek is nie bly oor my probleme nie. Dis die oorsaak vir my spanning, dis die oorsaak vir my stres. Maar hierdie gedeelte sê en begin juis in die ou vertaling sal ons hoor daar staan beskou julle beproewings, beskou, dink anders. Kom ons kyk hoe moet ons daaroor dink? Die goeie kant van probleme raak sien. Dis waar dit hier gaan. Dink weer, kyk weer. En so ons moet verstaan, die Bybel is nie besig om te sê, probleme is nie sleg nie, dit is nie aangenaam nie. En dit het onaangename gevolge en is soms bitter en is soms seer. Maar wat ons hier gaan sien is, dit behoort 'n proses af te skop in 'n gelowige, waarvan die eindresultaat regtig baie, baie goed is. Goed kan wees. Jy sien, probleme kan jou bring by 'n plek, skuis tog net 'n oomblik, jy is welkom om hier voor te sit, en jy is welkom om te luister en aandag te gee. Maar deur dit nie te doen nie, trek jy almal se aandag af wat wil aandag gee. Goed, jy is baie welkom, regtig jy is, maar werk saam met ons, ek sal dit baie waardeer. Dankie. Goed. Probleme kan my bring by 'n plek in my verhouding met God waar ek nog nie was nie. 'n Plek waar ek eintlik graag sou wou wees. En vers 3 verduidelik dan die proses hoe jy daar kan kom. As jy knie diep in hierdie probleem is waar jy is,
Maar jy gaan met jou karige geloofsvertroue na God toe. En in afhankelijkheid, wankelend gehoorsaam aan hom, bly jy doen wat reg is, jy bly doen wat goed is, en jy stap deur hierdie probleem. Kom jy met ander type geloofsvertroue uit hierdie probleem uit, as wat jy daarmee ingegaan het. Ons kan eintlik sê, jou geloofspiere het sterker geword. Baie sterker. Want in daai probleem het jy gesien hoe God in die probleem werk. Jy het gesien dat jou eenvoudige vertroue, jou eenvoudige gehoorsaamheid, deur God gebruik is, dat hy iets doen daarmee. Jy het iets van jouself geleer, jy het iets van God geleer. En so uiteindelik, ons amper sê, het jy meer geloof in geloof. Jy het meer vertroue in geloof. Jy glo makliker, jy vertrou volgende keer bietjie meer, wanneer die groot krisis voor jou staan. Nou in die Bybel kry ons 'n goeie voorbeeld hiervan deur koning Dawid. Hy moes as jongste in sy familie se skape oppas, en wilde diere het by tye daai skape aangeval. Nou dink nou jou in, dis 'n jong seun, sulke groot probleme, leeu's, bere, dis verskriklik. Maar in daardie probleem het hy geleer, God is by hom. Hy kan aanhou om God te vertrou, al is hierdie probleme groot genoeg, dat enig iemand anders sou weggehardloop het. Dis dan wat ons sien later, as in sy lewe voor Goliat staan, gebruik hy daai geoefende geloofspiere. Hy het nie maar spiere in sy arms nie, maar het geloofspiere. Ons lees daar in 1 Samuel 17, as koning Saul vir Dawid wil keer om teen Goliat te gaan veg, hy sê, nee, moet nie gaan nie, hy gaan jou verslaan, hy gaan vir jou vernietig. Hoor dan wat antwoord Dawid. Hy sê, die Here wat my gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. Ons ken die story van Dawid en Goliat. Maar die story van Dawid en Goliat het nie begin by Dawid en Goliat nie. Het begin by 'n jong seun wat sy Here leer ken het in sy probleme. En so sê die Here vir ons hier in Jakobus 1, as jou geloof die toets, die oefening, die probeer deurstaan het, stel dit julle in staat om wanneer daar 'n volgende ding kom, te volhard, deur dit te werk, aan te hou om God te soek in my probleme, aan te hou om hom te volg, aan te hou om hom te vertrou, as al die ander mense opgee en wegloop. Jy sien dit goeie karakter in jou, sodat jy nie maar net vlug nie, maar dat daar vrug kan kom. Want dis die volgende stukkie wat ons sien in hierdie gedeelte. Dit bring julle by geestelike volwassenheid, geestelike rypheid in jou verhouding met God. Ek weet wie God is. Ek weet ek is nie veel nie. Ek weet ek het nodig om hom te vertrou, want self is ek te min en te dun. En wanneer ek aanhou en aanhou en aanhou, loop dit uit op die Here se werk in my. En hierdie moet ons mooi verstaan. Beteken nie alles gaan altyd uitwerk soos wat jy dit wou hê nie. Dis nie wat ons besig is om te sê nie. Jesus het byvoorbeeld gebid dat die probleem van sy kruisiging sal weggaan, maar dit het nie. Maar daarin het sy Vader genade vir my en vir jou bewerk, en dit was nie 'n skeefloop van die probleme nie. Dit was selfs vir Jesus 'n benoude oomblik, hy het nie uitgesien daarna nie. Maar hy het voor sy Vader se wil gebuig, en hy het gesê, Vader, eerder dat u wil geskied, u wil wat goed is, wat volmaak is, wat vol van wysheid is, u oordeel is nou beter, want my oordeel is, ek wil nie hierdie hê nie. En al wil ek iets anders hê, gaan ek eerder u volg. En dit was geestelike volwassenheid. En dit was 'n pyn pad van swaar en van pyn, maar dit was ook 'n pad wat geëindig het by lewe en vrugbaarheid, sodat daar lewe kon kom. Dis waar dit uiteindelik gaan. Hierdie bring ons by geestelike volwassenheid om vrug te kan dra. Jesus sê in Lukas 8 vers 15 in die gelykenis oor die saaier en die saad, dan sê hy, daar's 'n deel wat in die goeie grond val, en dit dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor. Ek hoor wat die Here vir my sê,
en dit bewaar, ek pas dit op, ek hou dit op 'n belangrike plek in my lewe, en deur volharding vrug dra. Deur volharding vrug dra. Ek dink dis dalk waar baie van ons ontmoedig is in ons verhouding met die Here, is jy het heeltemal te gou opgehou. Nee, is nie lekker nie. Kom, ek gaan maar nie meer nie. Nee, is nie lekker nie. Ek het dit nie nodig in my lewe nie. Kom, ek doen dit maar nie meer nie. Maar dis baie keer die beste resultaat kom as jy deur daai punt gedruk het waar jy eintlik wou ophou. Dis wat volharding is. Ek dink ek wil ophou. Ek's lus om op te hou. Ek hink op die gedagte, nou gaan ek nou maar eintlik nie meer nie. Nie meer die Here vertrou nie, nie meer na hom luister nie, nie meer doen wat ek weet hy wil hê nie. Maar wanneer ek net deur dit druk, dan kom die vrug. Nee, dis nie lekker as daar 'n probleem kom nie. Maar ons kan bly wees daaroor want dit skop 'n proses af wat ons vrugbaar maak. Beproewing, soos ek kyk ek dan na my probleem en vertroue is gelyk aan sterker geloofspiere, is gelyk aan nog 'n bietjie meer volharding, is gelyk aan vrug. Weet julle wat? Geld dit nie in die res van die lewe maar op dieselfde manier nie? Ons is geneig om te sê nie, geloofsgoed moet anders werk as gewone goeders. Ja, skool is nie altyd lekker nie, maar as jy vasbyt, leer jy regkom en as jy volhard, dan kom maar vrug. Daai dieet waarmee jy so stoei, wat jy mee opgee, net die oomblik wanneer hy begin werk, of daai week as die kilo nie vinnig genoeg afgeval het nie, dan is jy soos, ag, hier werk nou nie meer nie, dis nou nie die moeite werd nie. En so as jy daar ophou, weet jy wat, ek kan jou garantie, dit gaan misluk. Vra my, was al daar? Dan het jy beslis 'n mislukking op hande. Maar as jy daar deurdruk, by daai punt waar jy gedink het om op te hou, en jy volhard, dan kom daar resultaat. So werk dit in God se skepping op allerlei vlakke, ook in jou geloofsverhouding. Ja, jy kan sê, ek is moeg hiervoor, ek sien lus daarvoor nie, en dis nou moeite, en maar ons word aangemoedig. Dis wanneer ons volhard dat ons vrug dra. Jy sien die groot projek van my lewe, wat 'n sukses moet wees, is nie een of ander ding daar buite wat ek moet regkry met my lewe, en nou kom daar probleme, en ek moet hierdie probleme uit die pad uit kry, of ek moet hierdie probleme manipuleer, so ek jok maar bietjie hier, en ek is bietjie daar korrupperig, en ek misbruik mense, en ek koop bietjie om, want hier's nou hierdie ding wat moet regkry, en ek moet deur hierdie probleme kom. Dis nie die groot projek van die lewe nie. Die groot projek van die lewe vir 'n volgeling van God is eerder die projek van geloofsvolwassenheid hier binne in my. Waar as 'n probleem kom, dat ek dadelijk moet sê, wat, dit is nie net 'n probleem nie, dit is 'n beproewing. Ek gaan my geloofspiere oefen, soos wat ek doen wat reg is in hierdie probleem. Al lyk dit asof dit nie kan werk nie, ek hou aan. En ek volhard. En uiteindelik vrug. Vrug wat 'n geestelike honger Rustenburg baie nodig het, mense. Rustenburg is vol van Christene wat opgegee het. Hulle sê hulle is Christene, maar daar's nie vrug nie. Daar's nie volharding nie. Die oomblik as iemand bietjie teen druk, dan kop ons uit. Dan staan ons nie meer by wat ons glo nie. Ons jok maar saam, en ons korrup maar saam, en ons slaap maar saam, en ons doen maar saam. Waar is die vrug? Rustenburg het vrug nodig. Rustenburg het lig nodig. Jy het lig nodig en vrug nodig. Jou huis het dit nodig. Nee, die probleem is nie lekker nie. Maar die avontuur is daarin om God langs die pad te leer ken, beter te leer vertrou, karakter te ontwikkel, wat dan wel vrug dra. Wanneer ander sou omdraai en wegloop. Nou kan jy dalk dink, ek weet daarom nie. Ek hoor daai goed weer verduidelik, maar ken dit nie. Ek het dit nog nooit in my lewe probeer nie. Ek het nog nooit geweet hoe Christendom regtig werk nie.
Probleme is maar net goed wat ek bid, Here, wegbid, Here, vat my probleem weg. Dit klink so vreemd, dit klink so nuut in vergelijking met wat ek gewoonlik doen met my probleme. Hoe vertrou ek en volg ek God in 'n siekte? Wat moet ek nou doen met hierdie verhoudingsprobleem in my familie? Dis waar vers 5 inkom. As een van julle wysheid kort kom, as jy wil weet hoe hierdie werk, as jy vir jou spesifieke situasie leiding en rigting soek, moet jy dit van God af bid, staan daar. Wysheid. Nee, wysheid gaan ons oor meer as net kennis of insig. Wysheid is 'n unieke ding, daar is so 'n sê ding wat ons sê, kennis is om te weet 'n tomatie is 'n vrug. Het julle geweet, die tomatie is eintlik 'n vrug. Ek was baie verras toe ek het die eerste keer gehoor, die tomatie is eintlik 'n vrug, dis kennis, wysheid, is om het nou nie in jou vrugteslaai te gaan sit. Dink so 'n bietjie, hoe gaan dit proe? Glad nie lekker nie. Maar dis mos nou 'n vrug. Dis kennis en wysheid. Wysheid is mos daai ding wat meer is as net kennis. Dis insig in hoe verskillende goed saamwerk, hoe dit mekaar beïnvloed, hoe hierdie proses wat in my afskoop wanneer daar 'n probleem kom, hoe dit aan mekaar hak en hoe en wat om waar te doen. So as jy besef jy kort wysheid in jou probleme, word ons aangemoedig hier om te gaan bid en te gaan vra. Ek kom nie reg nie. Baie keer gaan vra ons nie, want ons voel, ek moet seker self regkom en die Here soek mense wat regkom, so ek gaan nie vra nie, want ek is soveel goed in my lewe wat nie uitgesorteer is nie. Glad nie, hy sê, vra. En dan kry ons 'n belofte, God sal jou help daarmee, natuurlik wil hy jou daarmee help, hy wil nie, jy moet aanhou sukkel nie. Daar staan, want hy gee aan almal wat daarvoor vra, sonder voorbehoud en sonder verwyt. Sonder voorbehoud, sonder om terug te hou, sonder huiwering, sonder verwyt. Hy gaan nie sê, maar wag 'n bietjie. Jy het my gister geïgnoreer in jou probleem, jy het my eergister nie vertrou in die probleem nie, jy was ongehoorsaam, jy het gemanipuleer, jy het gelieg jou pad deur hierdie probleme, ek gaan nie nou vir jou help nie. Nee, sonder verwyt, gaan hy nie jou mislukkings teen jou hou nie. So Jakobus kom praat met ons en hy sê, ja, dit is goed om te glo in Jesus se dood en opstanding, maar daar's krag daarvoor, daarvan, daaruit in jou verhouding met die Here en hoe jy jou lewe benader. En as jy dit nie kan sien nie, bid vir wysheid. Miskien moet ons 'n oomblik hier so stil staan en vir mekaar sê, jy kan vandag, nou, vanoggend, dalk as jy by die huis kom, een kant rustig gaan sit en sê, Here, ek het nog nie so gebid oor my probleme nie. Maar ek vra nou vir u, gee my asseblief wysheid wat ek nodig het. Nie in die probleem vas te kyk en 'n pad uit te soek nie, maar wysheid om te weet waar vertrou ek u in. Om wysheid om te weet wat vra u nou van my. Om u te gehoorsaam. Dis so maklik en so moeilik soos dit. So maklik soos om te bid, maar dis moeilik om jou lewe een kant te sit en jou eie wil een kant te sit en jou eie doelwit een kant te sit en jou te laat lei deur die Here. Dis die uitdaging. Gee my wysheid vir u pad. Maar daar's een ding wat in plek moet wees, sê vers 6. Wonderlike beloftes, maar een ding moet in plek wees. Jy moet gelowig bid en nie twyfel nie. Nou dalk voel jy daar ook al, hier val ek al klaar ook weer uit die bus uit, want ek bid, maar baie keer is dit maar so half, ek weet nie, Here, help my as u kan. Nee, ons is soms onseker. Wat word bedoel sonder twyfel te bid? Nou, 'n beeld word hier gebruik van 'n golf, wat deur die wind heen en weer gewaai word in 'n klotsende see. Dis iemand wat
jou uit verskillende hoeke laat beïnvloed, soos wat die wind waai van verskillende kante af. Dan is God jou een en al vir die rigting in jou lewe, en dan is dit die huisgenoot. Dan is God die een vir wie jy vra vir wysheid en verleiding en jy wil dit hê, maar dan eintlik bel jy jou vriendin en jy hoor wat sy alles sê en wat sy gesien het op 7de laan en hoe sy dink dit kan vir jou iets beteken in jou lewe. Die Afrikaanse vertaling gee die oorspronklike taal goed weer, vers 8, want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Want dis die ding, as ons so ver kom om te vra, is dit baie keer met dubbelhartigheid. Ja, ek wil die Here se wil hê, solank dit my gaan uitbring waar ek wil wees. Maar as iemand anders 'n beter idee het wat my gaan bring waar ek wil wees, dan sal ek daarna luister. Letterlik is die woord daar dubbelsielig. So 'n dubbelsielige mens. Nou dis die diepste plek van jou wese. Dis iemand wat vir twee goed op een slag wil lewe of dink hy kan vir twee goed op een slag lewe. Een deel van die hart is op God ingestel, die ander deel op die wêreld. Halfhartig, nie regtig ernstig om jou geloofspiere te oefen nie. Jy wil net hê God moet jou probleme wegvat sodat jy kan aangaan met jou planne. Maar as jy gelowig bid, waar jy nog nie presies insien hoe hierdie moet werk nie, dan draai jy weg van jouself, jy draai weg van jou vriende, jy draai weg van ander stemme en jy draai na jou wyse Vader toe vir sy wysheid. Jy doen dit met toewyding, jy doen dit met erns, jy doen dit met afhanklikheid. Dit is om gelowig te bid. Ons hoor nou 'n klomp goeters hier, party van dit is vir jou nuut. Maar hierdie is nie dinge om net oorskuldig te voel nie. Hierdie is nie nuwe goeters van, haai, so maak 'n goeie Christen, ag nee, dis nie ek nie, nou voel ek skuldig en ver van die Here af nie. Nee, moedeloos te wees, nie. Hierdie is goeie nuus vir ons wat sukkel. Hier is goeie nuus wat jy wil optel om te sê, dit kan anders werk. Onthou, hierdie brief is geskryf, staan aan die begin vir die 12 stamme verspreid in die wêreld. Dis 'n baie Hebreëse uitdrukking om te verwys na God se spesiale mense oral in die wêreld. Mense wat hulle sonde en swakheid erken het, bely het, die verlossing van Jesus aangeneem het, sy kinders is. Dis nie om sy kinders te word nie. Maar nou, kom ons leer, wat is dit om kinders te wees? So word ons hier aangemoedig om die praktiese krag van ons geloof te leer ken. Om na probleme eerder te kyk as beproewings met 'n goeie kant. En hierdie proses te verstaan wat in ons afskop sodra die beproewing kom. Beproewing plus geloofsvertroue is saam met gehoorsaamheid word sterker geloofspiere, word meer volharding, word uiteindelik vrug. So, jy het probleme, jou gesin het probleme, ek het probleme, die kerk het probleme. Maar mag ons met 'n onverdeelde hart op grond van God se genade in Jesus, van hom alleen aanhou wysheid vra. Mag ons doen wat ons weet doen reg is. Mag ons volhard daarin. Ons geloofspiere oefen en uiteindelik meer vrug dra. 'N Probleem is nie jou geleentheid om nou in God te twyfel en te hardloop nie. Dis juist die plek waar jy God gaan leer ken om te volhard en vrug te dra. Dit was so waar van Christene oor eeue. Dis waar vir ons vandag hier in Rustenburg. So wanneer ons praat oor ons probleme, wat daar is, kom ons praat daaroor op hoopvolle maniere. Maniere waarna ons die wysheid van die Here soek. Maniere waarop ons mekaar aanmoedig om die Here te vertrou. Maniere waarop ons geloofspiere oefen. Maniere waarop ons volhard en mekaar aanmoedig om te volhard sodat ons vrug kan dra. Amen. Kom ons bid. Vader, dankie vir u woord en u Gees.
En soos dit so baie keer gebeur, maak u woord ons stil. Bring het ons om bietjie te dink. Vanoggend oor ons probleme. En ons moet dan nou eintlik bely as ons u woord hoor. Die wysheid wat waar is, dan moet ons erken en ons moet dadelik bely, Here, jammer. Dat ons soveel keer eintlik net opgee as ons probleme sien. Soveel keer nie lus is vir die probleme of die konflik nie, dat ons net wegstap. Of dat ons u verwyd. Dat ons dink, u is nie eers vir ons lief nie. Here, ons vergeet dat ons instrumente is hier in Rustenburg, waarin en waardeur u wil werk, vergewe ons dit. Here, ons moet ook bely, dat ons partykeer met u praat en bid, maar dit is eintlik net om ons eie pad te kan stap. Ons doen dit met dubbel harte. Vergewe ons dit. U is die enigste ware God wat leef en regeer tot in ewigheid, vir wie ons skepsels is, aan wie ons ons bestaan te dank het. Ons is nou disippels, geroep om ons lewe te wy aan die goeie dinge wat U vir ons gereed gemaak het om te doen. Ons behoort nie aan onsself nie, Here. Ons herken dit vanoggend weer as ons nou bid, en dan vra ons nou, soos wat U vir ons sê om te doen, gee ons U wysheid. Asseblief. Die wysheid van die wêreld stel ons te leer. Gee ons U wysheid, U insig. Gee dit sonder voorbehoud en sonder verwyd. Want ons kom nie self reg nie. En daar is so baie plekke waar ons nie vrug dra nie. Met leë hande vra ons net, gee ons U wysheid. Asseblief, Here. Ons bid dit saam met mense wat siek is. Gee aan hulle wysheid. Ons bid dit saam met mense wat finansieel baie swaar trek. Gee aan hulle U wysheid. Ons bid dit saam met mense wat in probleme verstrengel is. Gee ook aan hulle wysheid. Ons bid dit vir ons gemeente en sy probleme en die uitdagings en al die dingetjies wat ons mee stoei. Gee ons wysheid. Here, gee ons wysheid in ons huwelike. U wysheid. Sodat ons ons geloofspiere kan oefen, U kan leer ken, kan volhard, deur kan druk en vrug kan dra. Dankie vir U woord vanoggend. Lê dit in ons harte. Bou dit uit deur die Gees dat ons daarin sal lewe. Ons verheerlik U, want U het die woorde wat lewe gee. Tot in ewigheid. Dankie dat U ons lief het. Ons is lief vir U, Here. Amen. Ons nou geleentheid vir die liefdegawe. Ons het na COVID weer begin om die liefdegawe hier in die diens in te samel. Hierdie gaan vir die werk van die diakonie om mekaar te ondersteun en dan weer by die deure vir buiteprojek. Kom ons deel soos wat die Here vir ons gee.
laaste lied wat ons saam sing, is skrifbeiming 14:1, wat jy gaan oor hierdie pad, hierdie geloofspad, om as gelowiges die Here te volg, en dis bemoedigend, dit bou ons op, en ons gaan het sing terwyl ons staan, en daarna gaan ons die seën van die Here ontvang, en onthou ons antwoord ook, deur dit dan saam te sing die amen, aan die einde van die seën. So kom ons staan, en ons sing saam. Die liefde van God ons Vader, die genade van Jesus Christus ons Here, en die krag en werking van sy Gees is en sal by jou wees. Amen. Spotters ver weg bly, maar gelukkig is die man, wat op die woord van die Here staan, sy vreugde daarin vind, in de dag en nacht oordink, soos een boom geplant by een waterstroom, op die rechte tyd sy vrugte dra, en sy blare sal.
vreugde.